Okay, hier is. Hier is. Hoi. Kyk. Dan gee nou vir die seekoei die brood. Onthou net, seekoei is verantwoordelik vir die meeste persoonsdooie in Afrika, in die wêreld. Kom nou, lady. Kom haal jou broodjie. Is dit 'n wyfie, pa? Ja. Hulle sê mos wyfies val mense baie makliker aan. Want jy kan nie groot op jou vra. Maar wat gaan jy doen as hulle my aanval? Weghardloop. Kan jy broek ding. Ek gaan weghardloop. Soek jy nou brood? Nee, ek het dit, dat was 'n retoriese vraag. Hier kom maar, Jesse. Wees gereed om te hardloop. Neem af. Ek neem af. Kom maar, ek sal hier by jou staan. Ja, staan nie terug. Moenie bang wees nie, hy kan niks maak nie. Wys hom die brood, gaan nader. Gaan nader. Gaan nader. Gaan nader. Gaan nader, Jesse, go. Okay, go. Jou pussie. Nog een. Hy gaan nou agter jou aankom, want hy het nou 'n liefde vir jou ontwikkel. Ja, moenie stres nie, ek sal nou weer. Check hierdie ding. Hy is ongelooflik groot. Neem af. Tel op daai papier. Vryf hom bietjie, Jesse. Jy moet hom aan sy sy vryf. Ja, ek wil nie. Vryf hom aan sy sy. Hulle sê as jy hom op sy sy vryf, dan gaan lê hy. Dan gee hy vir jou geld. Ja, ek het niks vir jou nie. Vryf hom, Jesse, vryf hom. Los my uit. Jy vryf. Jesse, Jesse. Ek het mos gesê. Jesse die lion tamer. Jy net vryf. Neem af. Ek kan jou nie vryf. Neem die seker. Sy verstaan Afrikaans. Jy geskrik. Fuck off. Ja, dit is eintlik funny. Sy is nou vol seekoei slijm. Maar as jy hom vryf op sy kant, dan gaan hy. Dis nog punt ding.